Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Goeiemôre julle, my naam is Giselle Hofman. Ek is 'n leefstylchef en welkom in die kombuis vanoggend. Nou, dit het nou Februarie is en ons begin so stadig beseker nader beweeg aan Valentynsdag, het ek besluit maar jy weet gemmerkoekies is absoluut een van my gunstelinge vir alsonder met 'n koppie koffie en van julle wat my ken is ek is nogals lief vir 'n goeie koppie koffie in die oggend. So, hoekom dan nou nie 'n gemmerkoekie gebak wat jy nou ideaal op Valentynsoggend saam met daai lekker koppie koffie kan geniet nie. So hier aan my linkerkant sien julle vandag, ek gaan vir julle wys hoe om hierdie gebak te maak en die basis daarvan is dan natuurlik soetpatat. So as jy nou besluit jy wil die hele groot ekstra grootte porsie opeet op daai spesiale oggend, is jy dan natuurlik meer as welkom. Nou ons gaan met ons oond begin. Ons gaan van ons middelste rak gebruik maak, 200 grade Celsius voor verhit. En dan hier in my mengbak kan jy sien, ek het so klein bietjie gekroek want hierdie het ek reeds van die rak af so gekoop. Dit is 500 gram gestoom en reeds fyn gemaakte soetpatat. So jy kan gerus uitkyk daarvoor as jy nie altyd tyd het nie, want mense sê vir my jy weet om nou met soetpatat te bak, jy weet dit kan nogals lank vat. So daar is 'n oplossing natuurlik dan vir jou as jy nou nie daai tyd het nie. Oor dan aan my meelbasis toe. Ons gaan vandag van 300 gram amandelmeel gebruik maak en die rede daarvoor is amandels is 'n alkalizer. So as jy nou jou koppie koffie gaan drink en hy is nou van nature 'n klein bietjie suur, is hierdie mos nou die ideale verskoning om natuurlik ons gebak saam met dit by te eet. En dan vandag vir ons botterbasis, nou met enige gebak het jy maar 'n tipe van 'n basis nodig om alles lekker saam te bind. Hierdie is 50 gram sesambotter en vir die van julle nie weet nie, dit staan meer bekend as tahini, as jy hom dan natuurlik op die rak kry. So hierdie gaan ons dan net ook lekker saam gooi net so vinnig bykrap. Hierdie resep is regtig baie maklik. Jy gooi letterlik alles bymekaar, klits dit saam en dan is dit reg vir die oond. En dit is soos ek sê ook ideaal om natuurlik die dag voor die tyd te maak. En sou jy besluit jy wil dalk eerder tipe van 'n muffin of iets soos dit maak, dit gaan net so lekker in die kosblik skool toe of natuurlik werk toe vir etenstyd. Nou oor dan na ons versoeter. Nou ek is baie lief vir ons blackstrap molasse of jou swart molasse wat jy op die rak kry. Hierdie is 2 eetlepels, lekker hoog in magnesium en natuurlik ons yster. So vir daai van julle wat 'n yster tekort het, maak maar 'n nota want hierdie resep is dan ook vir jou. Dis sy. En dan oor na een van my gunsteling bestanddele is ons rou heuning. Hierdie is nou 3 eetlepels rou heuning. Ek het van die Blue Cam een wat ek vandag gebruik maak. Ek vind dit hy gaan ongelooflik lekker saam met ons molasse wat ons dan gaan inkrap. En dan oor na ons hierdie is 2 teelepels koeksoda. Koeksoda natuurlik lekker alkalizer wat jy ook kan insit. Dan oor na ons 1 teelepel van ons woestynsout, sommer net daar ook by sprinkel. Nou, ek is altyd lief vir my kaneel. Kaneel is lekker anti-inflammatories. Hierdie is so 2 teelepels van ons fyn kaneel wat ons gaan bysit. En hoe kan jy nou 'n gemmerkoekie gebak maak sonder jou gemmer? 4 teelepels van hierdie fyn gemmer is dan ideaal vir hierdie resep. En dan oor na 1 teelepel naaltjies toe wat jy dan kan lekker bysit ook hierby. Soos julle sien, jy word letterlik alles net bymekaar gegooi in die bak saam met ons 1 teelepel vanillageursel. En dan is dit so maklik soos dit. Ons gaan dit nou vinnig deurroer, 3 eiers opklits en dan net saam met hierdie meng en dan is dit reg vir enige bak wat jy dan dalk voorberei het, vir hierdie gebak. Nou omdat ek nou reeds my hartjie houertjies daai kant gebruik het, gaan ons vandag 'n Bewell se pink sproei gebruik maak. Dit is ons blisselbuik een, die lekker pink een. Ons gaan hom sommer hierdie bak behoorlik sproei. Hierdie ek hou nogals van ons langwerpige bakke want jy kan dit dan in reepies sny. Dit gaan natuurlik ideaal in ons kosbliks vir die kinders dan saam skool toe. En nou begin die mengproses. Nou onthou jy soetpatat is reeds gaar, so dit maak alles net soveel makliker om dit deur te meng. Onthou maar jou kaneel en jou naaltjies is fyn, so hier aan die begin moet jy dalk maar net versigtig wees om dit mooi deur te meng. Dis hy. Nou al wat dan van hier af soos ek sê moet gebeur is, ons gaan ons 3 eiers net vinnig opklits. Hierdie is ons groot eiers. Ek vind as jy van die jumbo of die ekstra groot eiers gebruik maak, is dit amper net te veel eier vir hierdie resep. So as jy dan met jou grootes kan wegkom, is dit dan perfek en ideaal. En dan gee ons dit net so vinnig klits. Jy hoef nie te veel op te klits nie, so hierdie handblendertjie werk sommer perfek. En dan gaan hierdie net saam met ons droë bestanddele in ons bak.
was sy julle. So, nou wil hy nie eers mooi lê vanmôre nie. En hierdie word dan net verder ingemeng. As jy nou op hierdie stadium van die resep kom, onthou soos wat ek gesê het, jy moet jou oond voor verhit. Hierdie is nogals een van daai gebakke, hy moet in 'n goeie temperatuur van 200 grade nogals van die begin af bak. As jy hom in een groot bak soos hierdie sou gebruik, stel ek voor die bak om enigiets tussen 35 tot 40 minute, sou jy dan natuurlik van ons kleiner tipe van 'n molds gebruik maak of ons bakkies gebruik om selfs jou muffin pan enige iets van 20 tot 25 minute. Julle van my kant af, ek gaan hier verder aanhou roer en klits en dan sien ek vir julle volgende week met nog 'n gesonde resep van my kant af. Tot weer siens. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. En as jy gehou het van wat jy nou net gesien het en jy soek meer sulke tipe video's, wel gaan klik net op die playlist knoppie. Maar maak seker jy besoek die kanaal op 'n daaglikse basis want ons hou jou op hoogte van sake al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So daar het jy dit, heel eenvoudig.